1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010. Help my, asseblief, Heilige Gees. Troos my. Spreuke 15 vers 1. 'N sagte antwoord keer woede weg, maar 'n krenkende woord laat toorn opvlam. Mag elke woord wat uit my mond kom, wees soos heuning. En mag gedagtes uit my hart wees soos die môredou. Elk onuitgesproke woord en elke saak wat ek bedink, mag dit aangenaam en sinvol wees voor die aangesig, o Heer. Want U is my God, U is my redder, U is my vrede. U is die rots waarop ek bou en waar ek skuiling vind. U is my kompas, U woord gee rigting, wanneer ek verlore raak. Daarom is dit my gebed, dat wat ek dink of wat ek praat, welbehaaglik voor U aangesig sal wees.